Vader, dankie vir u woord. Dankie dat ons in die naam van Jesus hier kan wees. Dankie dat ons u kan eer en prijs as 'n goeie vader. Dankie vir die reën wat u kom voorsien het in hierdie week ook. En ons eer en ons prijs u daarvoor ook. Vader, maar mag u kom vanaand, mag u deur u gees kom, mag u iets van u hart vir ons oopbreek, mag u iets van u woord vir ons oopbreek. Mag ons vanaand hier weggaan met iets spesifiek wat u vir ons vra om te doen, en mag ons gehoorsaam wees om te doen dit wat u vra. Mag ons leef in dit. Mag ons u aangesig soek. So ek bid en vra Vader dat die rest van hierdie diens ook sal seën in die naam van Jesus. Amen. Hoeveel van julle, as jy dood eerlik moet wees, het iets waaroor jy kan stres op hierdie oomblik? Hy is baie eerlik, hulle hande is soos hoog op, dit is soos, yes, daar is iets. Het dit al ooit met jou gebeur, dat jy stres oor iets, jy worry oor iets, jy voel angstig oor iets, en wanneer dit dan eventually gebeur, dan is dit nie so groot, soos wat jy geworry het daar oor nie. Al ooit met julle gebeur? O nee, dit gebeur nie, net met my. Ok, great. Maar dit is wat gebeur, nou kom ek vertel julle story, vrienden van my vertel na die dag hierdie story, hulle trek in 'n nieuwe huis in, en letterlik, aan die buitenkant van die huis is daar een type fonteinkie of een ding, en het reën ook die aan. Maar die pompie of die draad na die pompie of wat ek al, as hy nat word, en as hy nat reën, dan trip hy die krag. En hierdie hele aan, na die hoeveelste keer wat die krag getrip is, is soos, kom ons sit net hierdie pompie af, by sy switch, waar ook al hy is, kom ons sit hom net af, want ons kan nie so aangaan nie. Maar wat hulle nie geweet het nie, wat saam met hom loop, dat as jy hom afsit, dan is dit soos 'n panic button wat na die alarm company toe gestuur word. Ok, so dit is soos, hulle freak uit, iemand het die drade geknip, ons moet gaan. So dit was gaan gebeur, maar hulle gaan slaap in vrede. Rustig. Lekker. Die aand. En iewers die nag, maar daar is soos 'n gastehuis langsam, hulle hoor 'n commotion, maar dit is soos, dit is seker die gastehuis. En toe op een stadium is daar soos flitsligte, wat ergens begin inskyn. En soos, die vrou word wakker en sy soos, hier's iemand. En skielik is die vreedsame slaap daarmee weg, skielik is die genot van slaap daarmee heen, en die man is soos, ok, ek is die man, ek moet iets hier aan doen. En hy sluip soos af in sy huis, en toe hy onderkom, toe hoor hy soos stemme aan die buitenkant van sy huis. En al wat hy het is soos 'n groterige knipmes. En hy back so terug en hy sê vir sy vrou en hy fluister en hy weet dat as hy nou hierdie gaan sê, gaan daar paniek wees. Daar gaan stres wees. Daar gaan angs wees. En hy sê vir haar, druk die panic button. En sy freak uit, sy skree, sy hardloop na die panic button toe in die kas. Wat sy nie weet nie is dat die alarm se speaker sit ook in dieselfde kas. So sy druk hom, hierdie alarm begin skree, sy skree. Hy aan die ander kant hoor sy vrou skree en hy soos, nou moet daar iets gebeur. Pause die story. Dink net gou vir 'n oomblik aan die perspektief van wat aan buitekant aangaan. Panic button. Hier gaan ons. Ons jaag na hierdie huis toe. Ons flits rond. Hierdie mense is in gevaar. Ons wonder wat gaan aan hier binne. Ons moet iets doen. Ons begin oor die muur klim, want ons moet gaan kyk wat aangaan. Ons hoor die alarm skree. Ons hoor iemand skree. Okay? Terug na hierdie kant toe. So toe sy vrou skree en alles, hardloop hy by die deur uit, ek weet nie wat sy deur uit, en met sy knipmes, en soos, ah, en die ou op die muur is soos, moenie skiet nie, moenie skiet nie. Hier is die ding van angs, hier is die ding van worry, is dit laat jou angstig voel, dit laat jou goed begin dink, wat nie noodwendig logies is nie, en dit laat jou goed doen, wat nie noodwendig sin maak nie. Dis worry. Wie van julle het iets waaroor jy kan worry op die oomblik? Wie van julle, as jy dood eerlik moet wees, jy sit eintlik, jy het nie eintlik gehoor wat ek nou sê nie, jy worry, want môre is maandag, hier begin die nuwe kwartaal. Daar's goeters in jou lewe wat jou laat stres, daar's goed wat jou worry. Letterlik die Griekse woord vir besorg wees, die Griekse woord vir angs, is letterlik beteken om in twee rigtings getrek te word. Aan die een kant is dit soos jou hoop en jou drome trek aan daai kant en jou vrese trek aan hierdie kant. Jy word in twee rigtings getrek. Die wortelwoord in die Engels vir angs, vir worry, beteken letterlik om verwrig te word. En ek dink dis 'n goeie beskrywing van wat angs en besorgdheid en stres doen.
Maar mense het gaan studies doen oor, omdat so baie mense stres, omdat so baie mense worry, omdat so baie mense besorg is, hulle gaan studies doen en hier is wat hulle gevind het. Hulle het gevind dat 40% oor ek en jy stres nooit gaan gebeur nie. 40%. 30% het te doen met goeders in die verlede waarin jy in elk geval niks kan doen nie. 12% het te doen met kleinighede oor jou gesondheid, wat jy regtig nie oor hoef bekommerd te wees nie. 10% het regtig te doen met nuttighede. 8% van die goed waaroor ons worry het hulle gevind, jy kan daaroor stres. Dis soos legitimate goed. 8%. Dink net vir jouself, as jy 92% van die tyd sou kon net vat wanneer jy stres, en jy kon iets anders te doen daarmee. Jy kan dalk actually tyd kry om te oefen. Jy kan ook tyd kry om daai ekstra som te doen voor die eindeksamen of wat ook al. Imagine it. Stres maak dit onmoontlik om vrede te ervaar. Dit maak dit onmoontlik om vreugde te ervaar. Stres is een van die grootste diewe van vreugde in ons lewe. En ons sluit vanaand hierdie reeks af oor vreugde. En daar is niks soos stres en worry wat jou vrede kom steel, wat jou vreugde kom steel nie. En tog sê die Bybel dat die vreugde van God is jou krag. En as dit kom steel, dan het jy nie eintlik krag nie. Ek dink die rede hoekom so baie mense nie vreugde het nie, is omdat hulle nie vrede het nie. Dis hoekom hulle kan nie dit geniet nie. En Paulus skryf aan hierdie kerk in Filippi. Hy skryf aan hierdie ouens, hierdie boek van Filippense, hierdie brief wat hy skryf dit uit 'n tronk uit. Hy skryf dit uit 'n plek uit waar hy twee Romeinse soldate vas geketting is vir 24 uur van die dag. Hy skryf uit hierdie plek uit. En dan skryf hy vir hierdie ouens en hy begin in die eerste hoofstuk skryf hy letterlik: "Luister, ek is so dankbaar as ek aan julle dink." En dan skryf hy, as jylle meer vreugde wil ervaar, moet jylle nie net baie lief hê nie, jylle moet goed lief hê. Kyk wat is die beste manier om lief te hê en jylle gaan meer vreugde ervaar. Hy skryf, luister, maak seker dat jou doelwit in die lewe, dat jy dit in lyn kry met wat God se doelwit is. En as jy dit gaan begin doen en leef in dit, gaan jy meer vreugde ervaar. Hoofstuk 2 praat hy van, luister, as jy ander mense beter as jouself gaan begin hanteer, as jy ander mense se behoeftes hoor gaan ag as joune, gaan jy meer vreugde ervaar. Hy sê, letterlik, as jy jou verlossing gaan begin uitwerk, gaan jy meer vreugde ervaar. Hoofstuk 3, waaroor wil hy laas week gepreek, praat hy oor Tim Tams. As jy nie was, het jy nie idee wat ek nou gesê het nie. Hy praat oor, luister, maak los jou van jou verlede, moenie die werk daarvoor nie. En ek dink, wil hy het 'n great job gedoen het, laas week, wil hy, well done. Dis my amazing, ja, ons kan vir my klap. As jy nie weet nie, gaan kyk op die internet, wil hy laas week gepreek. Dit is amazing om te hoor hoeveel mense het gaan Tim Tams koop die aand. Die volgende oggend het iemand my vrou gevra, waar is die Tim Tams, waar in die winkel? So, anyway, as jy nie weet nie, jy het uitgemis. Jy mis uit op kerk, as jy nie kom nie. So, dis hoofstuk 3, en dan hoofstuk 4, waar ons vanavond kom. Die laaste deel, dis soos die laaste deel van sy brief. Dan sê, luister, hier is wat jy gaan moet doen. Hier is wat jy gaan moet doen, sodat jy meer vrede kan ervaar, ten einde meer vreugde te kan ervaar. Hier is wat jy gaan moet doen. Hier is wat jy gaan moet doen om minder te stres. Enig iemand wat minder wil stres, hier is vanaand vir jou. Paulus skryf oor dit. Paulus skryf hierdie. Want Jesus het gesê, ek het gekom om vir julle die lewe te gee in oorvloed en sodat julle dit kan geniet. God is die mees vreugdevolle wese in die heelal. Dink daaroor. Ons dink aan God as hierdie kwaai persoon ergens. Maar hy is die mees vreugdevolle wese in die hele heelal. Sy koninkryk is 'n koninkryk van vrede en van vreugde. Deel van die vrug van die gees is vreugde. Hy jubel en juig oor jou. Dis wat die Bybel sê. En hy wil hê jy moet iets van dit beleef. Hy wil hê jy moet iets van dit ervaar. Hy wil hê jy moet loop in hierdie. Maar daar's sekere goeders wat jy gaan moet doen. En Paulus skryf hierdie goeders van wat ons gaan moet doen. En ek wil hê jy moet, soos ons gaan lees vanaf vers 4 af. Maar soos ons lees, en as jy wil, omkring die woorde soos altyd en alles en nooit. Paulus gebruik hierdie extreme woorde om 'n punt te bewys. En nou, as jy net die woordjie kyk, alles en altyd, wat in hierdie 6 versies voorkom, is dit amazing. Let op na hierdie woorde. In hierdie 6 verse is daar 5 opdragte. Is daar 5 goed wat jy moet doen.
En hy begin, dan begin hy in Filippense 4 vers 4, so bekend. Hy sê, wees altyd bly in die Here. Moenie bly wees in jou omstandighede nie, moenie bly wees in wat mense sê nie, moenie bly wees in jou in die opinies van mense, in jou prestasies, in jou bankbalans, wees altyd bly in die Here. En dan is hy soos, want hy kan nie dit soos in alles hoofletters skryf nie, hy het dit soos herhaal, dan sê hy, ek herhaal, wees bly. Hierdie is belangrik. En toe ek voorbeeld, toe denk ek by myself, ek denk nie, ek het al ooit, wanneer ek kyk na die Bybel, letterlik sonde is, is wanneer jy iets doen, wat nie, wat die Bybel sê, jy moet nie doen nie. Of as jy nie doen wat die Bybel sê nie. En ek dink hier, daar was al ooit een tyd wat ek letterlik gaan het, Here vergewe my dat ek nie vandag altyd bly was in nie. Ek is jammer in die situasie dat ek nie bly was nie. Ons bid soos, Here, jammer ek het dit gesê toe die persoon dit gedoen het in die slechte situasie. Here, ek is jammer ek het dit gedink. Here, ek is jammer, ons bely al hierdie goeders. Maar hier sê Paulus, wees altyd bly. Dis iets wat ek en jy moet doen. Wees altyd bly. Dan sê hy, wees inskikkelijk teenoor alle mense. Ag alle mense. Ag alle mense, die Here is nabij, en hoofstuk 2 het hy veral op dit gefokus. Vers 6, moet oor niks besorg wees nie. Moet oor niks besorg wees nie. Wat is die ding waaroor jy worry? Moet oor niks besorg wees nie. Wat is die week waaroor jy worry? Moet oor niks besorg wees nie. Het is altyd in sin, as jy praat oor, moet nie worry nie, dan sê jou tablet vir jou, jy het 10% batterykrag oor. Moet oor niks besorg wees nie. Ok Paulus, het is makkelijk vir jou om te sê, jy het nie een e-mail inbox, wat soos 100 e-mails het nie, jy het nie een deadline nie, jy het nie die ekonomie wat nou in Suid-Afrika is nie, jy het nie my besigheid nie, jy het nie my vrou nie, jy het nie my skoonfamilie wat op pad is vir Kersfees nie, jy is nie waar ek is nie. En dan sou Paulus vir jou sê, excuse, laat ek net die kettings optel, sorry, laat ek julle wakker maak, Romeinse soldate, ek sit in 'n tronk, en ek wag om te hoor of ek doodgemaak gaan word, omdat ek glo in Jesus Christus. Jy gaan altyd daarin verloor. Moet oor niks besorg wees nie. Ek het Paulus, maar wat moet ek doen? Maar maak in alles, in elke omstandighede, in alles, julle begeertes aan God beken. Maak in alles, jou begeertes aan God beken. In plaas van om te stres, bid. Moet oor niks stres nie, bid oor alles. Dis wat jy moet doen. Dis nie van stres en bid nie, dis stres in plaas daarvan, bid. Nou hier is wat ek en jy doen, as ons dood eerlijk moet wees, ons is gauw om te sê van, ek bid oor hierdie saak. Maar eindelijk wat ons doen is, ons worry net oor hierdie saak. Ons dink oor dit, ons dink wat kan gebeur, en as dit gaan gebeur, gaan dit gebeur. O, en as dit gaan gebeur, o nou, dan gaan dit gebeur. En dan hardloop ons na ander mense, soos hoorie, ek freak uit oor hierdie ding, ek stres oor hierdie ding, en dan sê hulle nog een paar goed, en dan worry jy nog meer, en partyke sê vir hulle, asseblief, bid vir my, en partyke van hulle gaan actually, of hulle sê vir jou, ek sal vir jou bid, en dit is dalk die een ding wat ons as Christen die meeste sê, en nie doen nie, en dan gaan ons en ons worry nog meer. En as ons dood eerlijk moet wees, en ons stel al die minute op, van wat ons gewarry het oor iets, en ons stel al die minute op wat ons actually gaan bid het oor hierdie saak, dan gaan ons die afleiding moet maak dat ons worry eindelijk, en ons bid nie. Om te bid oor die saak, beteken nie, jy dink daar oor, en jy sê soos, Here, help my. Dit is soos jy gaan sit voor Here, en jy bid oor dit. Bid oor alles, en dan, van hierdie vers af, sê Paulus, daar is drie goed wat jy moet doen. As jy meer vreugde wil ervaar, as jy meer vrede wil ervaar, hier is wat jy moet doen. En hy noem drie goeders. Hy sê die eerste ding is, bid reg. Jy moet reg bid. Die tweede ding is, jy moet reg dink. Dink reg. En die derde ding is, leef reg. Bid reg, dink reg, leef reg. Hier is wat hy vers sê. Maar maak in alles jylle begeertes, en dan noem hy drie goeders, deur gebed en smeking en danksegging aan God bekend. Jy gaan nooit vrede ervaar deur te stres nie. Nooit. En Paulus sê, luister, hier is die drie goeders wat jy gaan moet doen. Jy gaan op die regte manier moet bid,
zodat jij kan vrede ervaren. Die eerste ding wat hij sê is gebed, en letterlijk wat dat gebed beteken, is aanbidding, is om Godse naam groot te maken, is om hom te eer, is om hom te prijs. Hij sê, begin met dit. En ek het gevind dat baie mense vind het moeilik, hulle begin baie keer hulle gebed, dan soos, Here, U is amazing, U is goed, Here, ons loof en ons prijs, en dit is dan die einde. En morgen bid hulle weer, Here, U is goed, U is amazing, ons loof en ons prijs, en later word het so half leë woorde. En die voorstel wat ek altijd maak is, vat die psalms. Die psalms is amazing boek om te lees, as jy wil verstaan die diepte van God, en bid het terug vir God. As jy wil weet, hoe kan jy God prijs, as jy wil weet, hoe kan jy sy naam groot maak, vat die psalms. Bijvoorbeeld, psalm 104, jy kan net dit vat, en net die eerste paar verse, daar staan, ek wil die Here loof, Here my God, U is baie groot, daar is iets wat jy kan bid, Here, U is baie groot, U is beklee met koninklijke luister, U is met een kleed van lig omhul. Dit is U wat die hemelkoepel soos 'n tentdoek gespan en vir U 'n woonplek ingerig het. U wat op die wolke ry, op die vleels van die wind, U wat die winde U boodskappers maak, die weerligte U dienaars. Imagine jy bid net dit terug, Here, U is so groot dat U span die hemelkoepel. Here, U is so groot dat U ry op die winde. Die blitse wat slaan, die donderweer wat ons weer gehoor het in hierdie week. Dit is soos diensknegte van U. Here, U is amazing groot. Net daai paar versies. In vergelijking met jou probleme. God vergeet nie hoe groot hy is nie. Hy wil nie ons moet vir hom sê hoe groot hy is, sodat hy kan onthou nie. Dis ek en jy wat vergeet hoe groot hy is. En ons het nodig om na sy woorde te gaan, en ons moet onsself herinner, en ons moet het terugbid aan hom. Paulus sê, bid. Dit is die eerste ding wat jy doen. En dan die tweede ding wat jy doen, is smeking. Sê vir God wat jy nodig het. Sê vir hom wat jy nodig het. Here, ek het nodig vir 4 kontrakte, om dit te maak. Ek het dit nodig, Here. Ek het hierdie nodig vir hierdie kwartaal. Here, ek het hierdie nodig vir my studies. Here, ek het hierdie nodig vir my kind. Ek het hierdie nodig by my werk. Ek het hierdie nodig. Here, hier is wat ek nodig het. Sê dit vir hom. Jy mag dit vir hom sê. Paulus sê, jy moet dit vir hom sê. Jesus sê, jy moet dit vir hom sê. Sê vir hom wat jy nodig het. Ek en jy wil baie keer net bid dat die omstandighede verander. En partij keer kan God die omstandighede verander, en hy doen het partij keer, maar partij keer wil hy jou verander in die omstandighede. En partij keer die beter ding om te bid is, Here, leer my wat ek moet leer in hierdie omstandighede, sodat ons kan aangaan. Eer hom, prijs hom, sê wat jy nodig het, en dan die derde ding, is danksig. Danksig. Wees vinnig om dankie te sê. Sê dankie. Kyk om jou. As jy in 'n diep gat is, begin om jou kyk en begin goed neerskryf waarvoor jy kan dankie sê. En sê dankie vir die Here. Efesiërs 5:20 sê, dank God die Vader altyd oor alles. Dank hom altyd oor alles. Altyd oor alles. Paulus sê, dis wat jy moet doen. Hier is hoe jy moet bid. Eer hom, sê wat jy nodig het, sê dankie. En dan hier is die belofte, vers 7, en die vrede van God, nie die vrede van die wereld nie, nie die vrede van omstandighede nie, nie die vrede van jou prestasie nie, nie die vrede van jou titel nie, die vrede van God, wat op die Christen kom, nie op die situasie nie. Die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, want het maak nie logies sin nie, want het is van 'n ander koninkryk. Dit is van Godse koninkryk, sy koninkryk werk anderste as hierdie koninkryk. Jy kan nie dit uitredeneer nie, die evangelie is eintlik nie logies nie, dit is gebaseer op geloof, en dis hoekom dit is, dit gaan boe verstaan, en die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou, en Paulus begin hier letterlik, en hy skryf, in militair, hy gebruik militaire termen, hy sê, dit gaan wag hou, die vrede van God, hierdie vrede wat alle verstand te boven gaan, gaan wag hou oor jou hart en jou gedagtes. Dis die twee plekke waar ek en jy stres, hier voel ons dit en hier dink ons dit. En die vrede van God gaan kom soos 'n wag, en het gaan alles uithou wat jou laat angstig voel, en het gaan alles uithou wat jou laat dink aan, as dit gebeur en as dit gebeur, wat jou laat dink aan en laat in angst val.
die vrede van God gaan kom wag hou oor jou. Mense wat bid, is mense met vrede. En ek wil het weer sê, die vrede kom op die persoon, op jou, wat reg bid. Daarom kan jy in die slegste omstandighede nog steeds vrede ervaar. Daarom kan jy vrede ervaar, al het niks verander nie. So dis die eerste ding wat Paulus sê, hy sê, bid reg. Dan die tweede ding wat hy sê, is dink reg. Jy moet reg dink, jy moet jou gedagtes orden. Hy sê, vers 8, verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet jylle, jylle gedagtes rig. Dink aan hierdie goeders, sit jou gedagtes hier aan. Jy kan kies waaraan jy dink. Jy hoef nie net te dink wat in jou gedagtes opkom nie. Jy kan kies wat jy dink. En as jy kies, kies hierdie goeders, dink hierdie goeders. Spreekers 23:7 sê, soos wat jy dink, so is jy. Spreekers 4:23 sê letterlik, wees versigtig met wat in jou hart aangaan, want dit bepaal jou hele lewe. Dit wat jy binnen bepeins, bepaal hoe jy gaan leef. Hou jy nie van die rigting waarin jou lewe gaan nie? Verander jou gedagtes. Dink anders. Dink aan alles wat reg is. Dink aan al hierdie goeders wat Paulus hier noem. Nou, ons luister baie mooi. Jy gaan nie aan die regte goeders dink. En jy gaan nie al hierdie goeders kry, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, alles wat edel is, alles wat waar is, alles wat reg is. Jy gaan nie dit kry op YouTube nie. Jy gaan nie dit kry in die kommentare van nuusberigte op News 24 nie. Jy gaan nie dit al kry nie. Jy gaan nie dit kry op alles wat op Facebook is. Jy gaan nie dit kry in die koerante nie. Jy gaan nie dit daar kry nie. Maar Paulus sê, dink aan hierdie goeders. Leun op dit. Sit jou gewig op dit. Oordink dit. Oorweeg dit. En ek het 'n slide vir jou gemaak, want hierdie is die enigste manier hoe ek onthou al die goed wat Paulus daar genoem het. En letterlik wat ek gesê het, en dit kom uit die NIV 84 vertaling so, is plant right thoughts. Plant die regte gedagtes. Die P staan vir P, alles wat rein is. L vir lovely, alles wat mooi is. A vir admirable, alles wat prysenswaardig is. Noble, alles wat edel is. True, alles wat waar is, alles wat reg is. Dis die goed wat Paulus daar noem, en dis al hoe ek het onthou. Plant die regte gedagtes in jou kop. Plant dit. Dink aan hierdie goed. Orden jou gedagtes, sodat jy kan reg dink, sodat jy kan vrede ervaar. Dan derde ene, leef reg. Efesiërs 4:9, en wat julle van my geleer en ontvang het, hiermee sluit hy omtrent sy brief af. En wat julle van my geleer en ontvang het, en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. Dit moet julle oefen, dis wat die ander vertaling sê. Julle moet dit oefen. Wat ek daar in hoofstuk 1 gepraat het van, wees dankbaar teenoor ander mense, oefen dit. Oefen om goed lief te hê. Oefen dit om jou doelwit in lyn te kry met wat God sê. Oefen dit om ander mense hoër en belangriker te ag as jouself. Oefen dit om jou verlossing uit te werk. Oefen dit om jou los te maak van jou verlede. Oefen dit om te rus in dit wat Jesus gedoen het, in 'n verhouding met hom. Oefen vreugde in jou lewe. Bid reg. Dink reg. Ervaar. Ek wil hierdie goeders mee doen. Oké, okay, so ek gaan hierdie formule vol wat Paulus geef van om reg te bid. Ek gaan dit deurgaan. En dan gaan ek seker maak ek dink oor die regte goeders. Oké, okay, en dan gaan ek seker maak ek oefen hierdie goeders. En dan gaan ek hierdie vrede ervaar. Kan ek teruggaan na wat laasweek gesê is? Dit gaan nie oor alles wat jy doen nie. Dit gaan oor wat Jesus reeds gedoen het. En jy kan nie die vrede van God ervaar, en die God van vrede kan nie by jou wees, as jy nie vrede met God het nie. Romeine 5 vers 1 sê letterlik, Jesus het alles gedoen wat nodig is, om vrede met God te kan hê.
Vrede met God lê in 'n persoon. Dit lê nie in formules nie. Dit lê nie in kerk toe gaan nie. Dit lê nie in jou Bybel lees nie. Dit lê nie in jou geld gee vir mense en jou geld gee vir organisasies en geld gee vir kerk nie. Dit lê in 'n persoon wat reeds alles gedoen het wat nodig is. Hy het alles gedoen wat nodig is sodat jy 'n verhouding met hom kan hê, sodat daar vrede kan wees. Jy sit dalk hier vanaand en dalk die ding wat vir jou die meeste onvrede laat beleef, die ding wat dalk die meeste vreugde by jou kom steel, is juist wat in jou verlede gebeur het. Is juist die foute wat jy gemaak het. Is juist die sonde wat jy dra en waaroor jy skuldig voel. En jy sit dalk hier en jou mentaliteit is ek gaan net harder probeer. Ek gaan net so bietjie meer doen. Ek gaan net seker maak ek is tussen die regte mense. Ek gaan net seker maak ek is op die regte plek. En jy gaan meer en meer doen en jy gaan meer en meer formules volg en doen. En jy gaan nie die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan beleef nie, want hoor mooi. Hier's wat Romeine sê. Romeine 14:17 sê want die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie. Maar van gehoorsaamheid aan God, vrede en vreugde wat die Heilige Gees ons gee. God se koninkryk, deel van sy koninkryk is vrede en vreugde, maar dis in sy koninkryk. En die enigste manier hoe jy in sy koninkryk kan kom, is deur 'n persoon, Jesus Christus, deur wat hy gedoen het aan die kruis. Sy lewe, sy kruisdood, sy opstanding maak dit moontlik dat ons uit die koninkryk van die duister gehaal kan word en in die koninkryk van lig van sy seun gesit kan word. Dis God wat dit doen. Wanneer hy jou hier uithaal en in hierdie koninkryk sit, dan sê God, hy gee vir jou die reg om kind van God genoem te mag word. Jesus sê letterlik, ek skaam my nie om jou broer te noem of suster te noem. Jy word tempel van die Heilige Gees. Jy word 'n lewende steen. Jy word ambassadeur. Jou identiteit verander. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Maar want jy's in 'n nuwe koninkryk. En as jy die voordele van hierdie koninkryk wil beleef en die vrede van hierdie koninkryk wil beleef en die vreugde van hierdie koninkryk wil beleef, moet jy deur 'n persoon gaan, Jesus Christus. Want hy is middelaar tussen God en mens. En hy het dit moontlik gemaak dat daar vrede kan kom, omdat ek en jy sondig, mis ons die standaard. En hy maak dit moontlik om versoening te bring, sodat ons in 'n verhouding kan wees met die God van vrede. Maar het begin wanneer jy Jesus aanneem as Here, as jy jou lewe voor hom neerlê, as hy verlosser is, as hy Here is, as hy die leier is van jou lewe. Hierdie wêreld het nie vrede nie. Die vreugde wat hierdie wêreld gee, is van korte duur. En jy gaan nog meer goeders moet doen om weer dit te kan beleef. En jy gaan nog meer goed moet doen om dit te kan beleef. En jy gaan moet aanhou en aanhou. Maar die God van vrede, kom gee dit vir jou. En as jy in hierdie koninkryk is en jy bid reg, en jy dink oor hierdie koninkryk en die dinge in hierdie koninkryk. En jy leef in hierdie koninkryk, want hierdie koninkryk is gehoorsaamheid aan God en vrede en vreugde. Beleef jy die vrede, die vreugde wat alle verstand te bowe gaan. Wat vrede wek. Ken jy Jesus? Is hy Here van jou lewe? Was daar 'n punt in jou lewe wat jy hom aangeneem het? Ken jou. Dis in 'n persoon. Dis in 'n persoon. Anders ek dink, die vierde kwartaal is altyd soos 'n crazy kwartaal. En ons afsluitings en ons prysuitdelings en ons werksfunksies. Maar hoor mooi wat ek sê, hoor mooi. Jy kan die besigste lewe hê.
En je kan alles recht doen om so gemakkelijk deur te gaan in die leven. Maar als jij niet die persoon kent wat vrede brengt, gaan je dit mis. En wanneer jij in die koninkrijk van die licht is, wanneer jij in hierdie koninkrijk van vrede en vreugde is, wil God hê dat jij het draer van vreugde en vrede moet wees. Wat zal gebeuren? Wat zal gebeuren? Als jij in hierdie koninkrijk is en oralste waar je gaat, breng jij vreugde en breng jij vrede. Het is een warboel van een kwartaal en als deadlines en als jaareinde en als al die goed is en jij stapt en de mensen vragen jou, hoe gaat het met jou? En jy is soos, dit gaan great. Wat is fout met jou? Van waar kom je? Is je hoog? Wat gaan aan? Niemand is net gemakkelijk, nie, allemaal is bezig en alles is crazy. Wat gaan aan met jou? Mensen gaan soek na dit. Allemaal soek na vrede en vreugde. Of hulle glo of nie, allemaal soek na dit. En God wil hê dat ek en jy draers van dit moet wees in hierdie wereld wat angstig is, in hierdie wereld wat worry, in hierdie wereld wat stress oor goed, in hierdie wereld wat geen vreugde ervaar, wat hou nie. God wil jy moet dit indra in elke situasie. Jy moet dit indra in jou school en jy moet dit indra by jou werk. Jy moet dit indra in jou besigheid. Jy moet dit indra in jou familie in. Indra by jou kinders. Wat sal gebeur? Wat sal gebeur as jy dit indra daar? Maar het begin by Jesus. Het begin by hom. Ken jy hom? Ken jy hom? Ken hy jou? Ken jou? Ons kan een hele reeks doen. Ons sluit vanavond af. Ons kan hier een hele reeks doen oor vreugde. En ek het al hier goed vir jou gesê, maar het begin by iemand. Ek wil nie net vir jou beginsels leer, zodat jy lekker leven kan leef nie. Ek wil jou leer van die persoon, die naam bo alle name, die Seun van God, van een goeie Vader, wat ons nou gaan sing. Ek wil jou van hom leer. Jesus is nie die eindpunt nie, dis nie dat jy so uit en jy werk na hom toe nie, hy is die beginpunt. Jy begin by hom. As jy by hom is, dan kan jy aan die mense lief hê. As jy by hom is, dan kan jy jou doelwit in lijn kry met hom. As jy by hom is, kan jy aan die mense hoor en belangriker ag. As jy by hom is, kan jy jou verlossing uitwerk, want sonder hom is daar nie verlossing nie. As jy by hom is, kan jy rus in hierdie verhouding met hom, en kan jy jou losmaak van al die goed wat jy gedoen het en gedink, dit tel punte voor. En as jy by hom is, kan jy altyd bly wees in hom. Kan jy die vrede ervaar wat alle verstand te boven gaan, in die diepste, slegste situasie? Ken jy hom? Vader, jy het alles gedoen, jy het jy Seun gestuur om die vrede tussen ons en jy te herstel, want jy het ons lief. Jy is een goeie Vader, jy is die God van liefde, jy is liefde. Heere, ek denk het breek u hart, dat u mense hardloop en jaag en geen vrede ervaar nie, en geen vreugde ervaar nie. Het is deel van die koninkryk, ons mis uit op die koninkryk, ons mis op die goeie gawes. En ek denk het breek u hart, Vader, so ek om vraag u, dat u ons sal help, dat u ons sal help om te doen wat nodig is om te doen, zodat ons die vrede en die vreugde kan ervaar. Zodat ons iets van u kan beleef. Dat ons draers van vreugde kan wees. Dat ons draers van goeie nuus kan wees. Dat ons kan sing, oh happy days, you washed my sins away. Maar as jy vanavond hier sit en jy ken nie vir Jesus nie, ek wil saam met jou bid. Die Bybel sê, as jy vandag die stem van die Here hoor, moet jy luister. Daar is genade in Jesus Christus.
Hy vat weg jou verlede, hy vat weg jou sondes, so ver as die ooste van die weste is, so ver verwyder hy jou sondes. Hy maak het moontlik dat jy in vrede kan leef, hy maak dit moontlik dat jy vreugde kan ervaar. Maar as jy hom nie ken nie, wil ek vanavond vir jou, ek wil saam met jou bid. En dis nie die gebed wat red nie, dis hy wat red. Dis in hom. Hierdie gebed is net 'n manier hoe ek sê, Here, hier is ek. En as jy dit wil doen, as jy wil sê, Peter, bid vir my, bid saam met my, wil jy nie net jou hand opsteek nie? En dan wil ek net vir jou bid. Dankie, ek sien die hande, dankie. Bid saam met my hier in jou hart. Here, Here Jesus, ek ken U nie, maar ek wil U ken. Ek wil U ken. Ek wil, Vader, ek wil U kind wees. En ek kom bely my sondes voor U. Ek kom draai weg van my sondes. Kom vergewe my. Kom maak my U kind. Kom maak my nuut. Haal my uit die koninkryk van duister. Sit my in die koninkryk. Maak my die kind. En laat ek die vreugde van my verlossing kan ervaar. En help my om te leef in hierdie koninkryk. In gehoorsaamheid. In vrede. En in vreugde. Vir die rest van julle wat hier sit, wat rarig angstig is oor goeders, ek wil vir jou kom bid. Here, ek kom bid vir elkeen wat angstig is. Ek bid dat hulle sal kom herinner aan U woord. En in plaas daarvan om te vrees, in plaas daarvan om te stres, dat hulle sal bid. Ek bid, Vader, dat ons mense van gebed sal wees. Dat ons U sal soek. Dat ons dinge by U voete sal kom neerlê. Dat ons reg sal bid. Dat ons reg sal dink. Dat ons reg sal leef. En dat ons draers van hoop, draers van vrede, draers van vreugde sal wees in hierdie wêreld. En dat mense sal soek dit wat ons wil hê. Ons eer en ons prys U. En U kom toe al die lof en al die eer en al die majesteit.